In die week se episode van Pietronel Gesels, loer ek in by the nursery doekekery daarso in Mosselbaai, vriende van my Hamish Kins en Roudens Langmaak se pragtige kwekery. En dan gesels die manne van Trip Trek saam met my oor ons opkomende lente toer van die 8ste tot die 11de September hierdie jaar, iets om nie te mis nie. Kom kuier saam Vrydag om 12 wanneer ons oor al die mooi dinge gesels. Sien jou dan. Na oormôre.